Dis lekker dat jy saam met ons kan deel in nog 'n week waar ons op die oomblik in hierdie tyd van die jaar, dink ons het die meeste ryp die afgelope 2 weke gehad. So dis 'n lekker koue tyd van die jaar en almal van ons is baie bewus van temperature. As jy in die kar klim, maar jy kyk gou vroegoggend, wat is die buitetemperatuur? 'n paar minusse of 'n goeie paar minusse veral van die boere in die distrik en temperatuur is 'n wesenlike faktor. En dis nie net in ons aardse bestaan nie. Die interessante is dat dit ook nogal 'n groot rol speel in ons verhouding met die Here en dat Jesus kom op 'n plek dat hy elkeen van ons tot 'n mate meet en onsself wil hê dat ons onsself sal afvra, hoe lyk my geestelike vuur? Hoe brandend is ek? Hoe geesdriftig is ek? Hoe vol vuur is ek? In die laaste boek van die Bybel vind ons hoe dat Jesus deur die apostel Johannes 7 prominente gemeentes in Klein-Asië spesifiek vir hulle woord gee. En vir 6 van die gemeentes, is baie interessant as jy gaan lees hier van Openbaring 2 af, as jy gaan lees die woord wat in elke gemeente, aan elke gemeente gegee word, dan kom Jesus en hy sê eers iets positief. En dan is daar ook iets waarna hulle moet aandag gee. Maar daar's een gemeente, die gemeente in Laodicea. En hulle kry geen kompliment. Wanneer Jesus vir hulle 'n woord gee, is dit nogal so op die neus, op die man af direk uitgewys dat dit waarmee hulle besig is, hulle nie net besig is om die pad byster te raak nie. Die rooi lig vir Jesus is dat hulle krities besig is om temperatuur te verloor. Dat hulle nie is waar hulle moet wees nie. Hulle was nie meer so vurig soos aan die begin nie. So kom ek vertel jou net eers vinnig dat jy 'n bietjie konteks kry, want jy ken die gedeelte en ons staan nou al vir 'n paar weke stil daarby. Maar Laodicea was 'n ongelooflike welvarende stad. 35 jaar van tevore, voordat hulle hierdie woord gekry het, is die stad soos nou in Venezuela, dis skrikwekkend om te sien as 'n aardbewing verbykom en letterlik 'n omgewing se geboue als platvee. En die hele stad was basies 35 jaar vroeër deur 'n aardbewing in puin gelê. Maar hulle was so vermoënd en so gedrewe, so 'n saamstaan gemeenskap, maar ongelooflike welvaart en genoeg kapitaal en genoeg slawe en handearbeid gehad, dat hulle alles amper beter kon herbou as wat dit voorheen was. Hulle was bekend vir hulle massiewe amfitheater, vir sportstadions, vir publieke baddens, vir groot markte, iets wat sou vergelyk met ons malls van vandag. En dit sou amper kon vergelyk met as jy dink in daai era en jy sê vir mense jy gaan Laodicea toe, dan is dit soos in wanneer iemand vandag vir jou sê hulle gaan Dubai toe. Dit is 'n nuwe stad, dis vooruitstrewend, als werk, als is in die modernste formaat en als gebeur in oorvloed. En hulle welvaart het gespruit uit die feit dat hulle baie strategies geleë was op al die sentrale handelsroetes. Hulle was bekend vir onder andere 'n baie unieke glansende swart wol uit daai streek wat daar bemark is. Hulle was ook 'n prominente kern van mediese en farmaseutiese kundigheid. So hulle het met gesogte en effektiewe salwe vervaardig. Dit was nogal baie bekend uit hulle stad se handelsmerk. En dan as gevolg van hulle ligging en omdat al die vervoernetwerke en paaie maar in daai omgewing daar verbygekom het, was hulle strategies in die verhandeling van goud gewees. So hulle het 'n sterk bankwese gehad en handel in buitelandse valuta het juis daar plaasgevind. En wat egter opvallend was, is dat die stad nie soos ander stede, gewoonlik ontwikkel jy 'n stad want hy's naby 'n hawe of is redelik naby 'n waterbron. In hierdie geval was dit nie so nie. Inteendeel, die stad het geen watertoevoer of waterbron gehad nie. Hy was net teen 'n stroom wat hulle herlei het en hulle waterbron het gekom van Pamukkale, wat as jy ooit Turkye besoek, doen jouself 'n guns, spandeer 'n ekstra dag in Pamukkale. Dis 'n badplaas, warmbad, tipe van 'n natuurverskynsel met ongelooflike goeie kwaliteit warm water en mediese voordele wat daar uitkom. Aan die noorde van die stad het die water uit Pamukkale uitgekom, verby die stad gegaan. Dit was hulle waterbron gewees of veronderstel om hulle bruikbare water te wees en dan na die suide toe. En wanneer die water in Laodicea aangekom het,
was die sleg daarvan dat die swaal inhoud van die water, daai lekker warm water wat sy terapeutiese vermoëns gehad het, hy het nou daar aangekom en het gestink soos vrot eier, want hy was lou gewees. Maar wat weird was, as jy aan die suidekant weer kom en jy drink die water wat ijskoud is, en die geografiese afstand is laer, die omgewing is so dat die water baie lekker daar afkoel, dan die water 'n geweldige aanloklike soet smaak. Maar by Laodicea is dit hierdie iets stink, daai vrot eie reuk. En hier's wat Jesus uiteindelik wanneer hy vir hulle 'n woord gee op die neus vir hierdie vermoënde en 'n geweldige suksesvolle gemeente wat eintlik hulle kan alles doen. Hulle het dit. Ek bedoel lees gou saam met my in Openbaring 3 vers 15. Jesus sê ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie en ook nie warm is nie. As julle tog maar koud of warm was. Maar nou omdat julle, nie julle dorp nie, nie julle water nie, omdat julle as 'n gemeente lou is, nie warm nie en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoel. Nou kan jy verstaan hoekom hulle nogal iets van die prentjie sou verstaan. Julle sê, ons is ryk, skatryk, ons het niks meer nodig nie. En julle weet nie dat julle ellendig en beklaanswaardig is nie, arm, blind en kaal. Daarom raai ek julle aan om by my goud te koop wat deur vuur gelouter is, sodat julle regtig ryk kan word. Kom koop wit klere, sodat julle kan aantrek en julle skande, julle naaktheid nie gesien kan word nie. En koop oogsalf om aan julle oë te smeer, sodat julle regtig kan sien. Vers 19. Ek bestraf en tug elkeen wat ek liefhet. Laat dit dan vir julle erns wees en draai terug, bekeer julle. En is in daai konteks die bekende vers 20, kyk. Ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan en saam met hom die feesmaal hou en hy saam met my. Wat opvallend is dat Jesus nie vir hierdie gemeente sê, ek weet wat julle glo en wat julle glo is okay nie. Want dis nie waaraan Jesus ons meet nie. Hy stel nie belang wat ons glo nie. Hy stel meer belang in watter geestelike temperatuur, wat is die vuur, die kwaliteit van die vuur in my gees. Hy ken hulle dade, en hy kom tot die slotsom, sê hy vir hulle, dat hy gehoop het, hulle was die een of die ander. Maar toe is hulle nie warm, wat terapeuties is, en koud en soet nie, maar hulle is hier tussenin. Hoor hoe vertaal die Amplified vertaling vers 16. Dit sê, so because you are lukewarm, en dit verduidelik die Griekse woordjies, dit sit so 'n bietjie hoë definisie, is half soos 'n high definition TV. So because you are lukewarm, in other words, spiritually useless, and neither hot nor cold, I will vomit you out of my mouth, rejecting you with disgust. Dis nie 'n lekker ding om te hoor nie. Maar hier is die vraag. Die vraag is as ons onsself as individue en ook as 'n gemeentefamilie moet evalueer, of beter nog, eerder vir onsself afvra, as Jesus vandag na ons toe moet kom as individue en 'n geestelike koorspen of een van daai metertjies wat hulle deesdae so net op jou skyn en die temperatuur kan sien. Hoe ver is ek en jy van kookpunt af? Want dis waar hy sou wou hê dat ons moet wees. Of is ons, soos die Amplified vertaling sê, spiritually useless? Jesus sê, julle passielose ongeërgdheid, julle selfvoldane gemaksigtigheid, laat 'n vrot smaak in my mond. Dis afstootlik, dit maak my naar, ek kan nie anders as om julle uit my mond uit te wil spoeg nie. Julle is louwarm volgelinge. En eintlik is dit 'n oksimoron. 'n Oksimoron is 'n vreeslike ingewikkelde taalkundige term, maar dit beteken eintlik 'n teenstrydigheid. Het jy al gehoor dat mense praat van beweginglose wind? Of donker lig? Of koue vuur? Dis nie terme wat ons noodwendig baie in ons dissiplines in die omgewing gebruik nie, maar ek hoor nogal te veel by baie van ons dat iemand sê dis vrek lekker.
Ek het nog nooit geweet dat vrek lekker is nie. Maar oksimoron. Maar die groot uitdaging is, dis eintlik hierdie teenstrydigheid as ons praat van 'n louwarm Christen. Dis amper in dieselfde kategorie, dis eintlik in die Nuwe Testamentiese terme en vanuit Jesus se oë is dit eintlik nie moontlik nie. Dis om te sê ek's effens swanger. Jy is of jy is nie, maar jy kan nie, daar's nie 'n tussenin nie. Wanneer jy 'n volgeling van Jesus is daar 'n vuur van sy gees wat in jou brand en jou radikaal wil mobiliseer en beweeg en as die vuur kwyn, dan's daar fout met jou volgelingskap. Hierdie louwarm Christendom is 'n toestand wat Jesus beskryf as weerstandwekkend. En ek dink daar's moontlik meer, maar kom ek deel met jou 7 van die klassieke kenmerke van iemand wat in hierdie kategorie val. En ongelukkig wanneer hulle verskyn op die skerm 1-1 het hy klaar 'n blokkie wat gemerk is. Ek vertrou jy hoef nie almal van hulle te kan afmerk nie. Maar een van die eerste kenmerke van iemand wat 'n louwarm volgeling van Jesus is gewoonlik jou lewe word gekenmerk dat jy soek eerder die aanvaarding van mense as van God. In 'n brief aan Timoteus waarsku Paulus en hy sê vir Paulus, hy sê vir Timoteus, wees oop oor, mense gaan op 'n punt kom waar hulle my wil volg, maar hulle wil eintlik meer inwees by die wêreld en hulle wil warm en koud meng en hoop dit bly kook. En mense gaan so behep wees met hulle self. Dis waarvan ek hou, dis my regte, dis my insig. So ons wil meer inwees by die wêreld as dit wat God se wenresep vir ons is. En as jy mooi daaraan dink, ons leef in 'n al meer selfbehepte en 'n oorsensitiewe area. En baie van julle het nou al gehoor van 'n redelike moderne term, hulle praat van FOMO, the fear of missing out. Party mense, en dis 'n sielkundige toestand klink dit vir my deesdae. Jy wil so op jou selfoon wees die hele tyd want jy is so bang jy mis uit oor wat is ander mense mee besig. Daar's 'n ander term nou. FOPO. The fear of people's opinions. Hou hulle van my? Ek wonder of hulle gaan sê hierdie laat my vet lyk. Ek wonder of hierdie skoene pas. Ek wonder of hierdie voertuig gaan lyk dat mense daarom dink ek is suksesvol. Ek wonder of die hoeveelheid likes op een of ander sosiale media platform daarom vir my 'n bietjie van 'n respek en 'n waardigheid gaan gee by die mense wat na my opkyk of wat na my kyk. En dikwels pas ons waardes aan en ons standaarde aan sodat mense ons kan aanvaar. Keer op keer is Jesus Christus se uitdaging aan sy volgelinge: as jy in is by almal, is jy waarskynlik nie besig om hom te volg nie. 'n Louwarm volgeling is iemand wat eerder die aanvaarding van mense as die goedkeuring van die een wat ons besit, wat ons duur gekoop het, najag. Tweedens, 'n louwarm Christen praat selde oor hulle verhouding en hulle belewenis en hulle praat selde oor Jesus. Iemand het so tyd terug gesê, hulle kleinseun het gesê, oupa is 'n Christen want hy gebruik God en Jesus se naam baie. Jy sien, louwarm volgelinge praat bitter min, opgewonde, aansteeklik en oortuigend oor die voorsiening en die sorg en wat die Here vir hulle gedoen het. En onthou die feit, ons is nooit geroep om vir mense te preek nie, maar as iets gebeur het, as jy ek sien daar's nou in die omloop, daar's 'n nuwe Hilux bakkie uit, en daar's nou allerlei kompetisies dat jy koop 'n kaartjie en jy kan 'n nuwe Hilux wen. Ek kan jou waarborg, as jy daai Hilux wen, ek gee nie om hoe introvert, hoe skaam jy is nie, as jy hom wen, gaan jy praat daaroor. En jy hoef nie te brag nie, al wat jy gaan sê is jy kom kyk wat ek gekry het.
Jy kan nie glo wat se geluk het my getref nie. Jy kom kyk hoe lekker ry ek. Jy weet, kom ry saam met my, kom vat hom vir 'n spin. Hoekom? Dis wat dit is om 'n getuie te wees. As iets lewenstransformerend, as iets groots met jou gebeur het, dan wil jy spontaan daaroor praat. En jy sien as jy begin vuur verloor en Jesus is nie meer vir jou 'n realiteit nie, dan hoekom sê jy nie ooit vertel wat hoe het hy jou geseën, hoe het hy vir jou gewys, hoe het hy vir jou waarhede oopgemaak, hoe het hy jou gelei, hoe het hy dalk 'n paar wonderwerke in jou lewe gedoen. En wonderwerke beteken partykeer die klein goedjies, soos op die regte tyd 'n parkering op die regte plek gegee, stop langs iemand, daar's 'n gesprek, my aard dat jy 'n nuwe besigheidsgeleentheid. En ons redenasies, as jy begin lou en flou raak, en warm en koud probeer meng, jy kan nie by kookpunt bly nie, maar dis as jy in die middel is, dan is dit gewoonlik 'n rasionaal van, ek wil mos nie aanstoot gee nie. Ek wil nie die indruk gee dat ek supergeestelik is nie. Ek is bang mense gaan dink ek is weird. Ek is bang mense skuif my een kant. Maar agter hierdie redenasies is daar dikwels eerder daai twyfel in die krag van die evangelie. En die feit dat jou getuienis van wat Jesus gedoen het in daai besigheidsdeal, wat Jesus gedoen het in daai transaksie, toe jy saad moes koop en dit het nie uitgewerk nie, jy het 'n ander kultivar geplant en as dit nie daarvoor was nie, het jy hierdie jaar 'n groot mislukking gehad, maar nou het God jou gelei om hierdie keuse te maak. Jy sien as ons werklik glo dat Jesus die een is wat die kern van ons lewe is en wat 'n ander momentum aan ons kan gee en wat lewens kan transformeer, dan is daar 'n spontaniteit om te sê ek het lewe gevind. Dis soos boemelaars wat nie anders kan as om te sê ek weet waar kan jy gratis brood kry. Jesus bemoedig en waarsku ons. Hoor sy eie woorde in Matteus 10. Hy sê elkeen wat hom voor die mense openlik van my uitspreek, vir hom sal ek my ook openlik uitspreek voor my Vader wat in die hemel is. As ons die guts het om standpunt in te neem en gemaklik te vertel van wat hy vir ons beteken, verseker gaan hy vir ons intree by sy Vader. Maar nou is daar in vers 33. Maar hom wat my voor die mense verloon, hy het jou geseën, jy het 'n finansiële krisis gehad en lo and behold, die ontvanger het geld terugbetaal. Kan jy dit glo? Wat van daai getuienis van hoe God voorsien wanneer jy hom gevra het en dis op die mees onwaarskynlikste maniere wat hy dikwels sy hand vir jou oopmaak. Hom wat my voor die mense verloon, sal ek ook verloon vir my Vader wat in die hemel is. En verlang het ek gedink hierdie is vir mense wat nie die Here ken nie, dis die ouens wat buite die geloofskring staan, maar as ek Openbaring reg gaan lees, dan skryf hy dit vir 'n gemeente, vir sy volgelinge. En sy probleem met hulle is, julle wil koud en warm meng, en dink julle gaan hot stuff wees. Jy sien, louwarm volgelinge praat net selde oor Jesus. Kan jy jou eie temperatuur begin meet? En net weer vir jouself afvra, Here, is ek besig om my vuur te verloor? Derde eienskap, of kenmerk van 'n louwarm Christen, is ons verval in die versoeking en in die gewoonte om sonde te verdun, te versag, te veralgemeen. Ons leef in 'n era waar mense nogal nuwe name gee. En dit is my interessant hoe dat mense vir jou, iemand sal nie vir jou sê as jy instap by 'n motorhandelaar, ag koop vir jou nog 'n ou motortjie nie. Hulle praat nooit in verkleinterme nie. Wanneer gaan jy vir jou 'n nuwe kar koop? Maar as hulle jou vir nog 'n dop uitnooi, is dit wat van nog unietjie. Hoe swerg jy? Nog 'n unietjie. Nog jy weet, daar's net so hoekom ons wil dit egbreek is deesdae 'n addisionele verhouding. Om saam te bly is deesdae 'n proefhuwelik. Pornografie is volwasse vermaak. Dit klink net soveel sagter op die oor. So, okay, daarmee kan ek saamleef. Vloek en godslasterling is net sterk taalgebruik. Jy sien, sonde word al herverpak en herdefinieer en veralgemeen met stellinge soos ek's darm ook nie so erg soos. Ons wil die hele tyd dit rasionaliseer.
Maar interessant, en kyk 'n bietjie op die nuus wanneer hulle praat oor die Ebola-krisis hier op in Afrika. Die mense is aangetrek soos maanmannetjies. Hoekom? Want hulle verstaan die risiko van 'n virus. Sonde is soos 'n virus. En hy begin klein, maar hy kan jou hele lyf uithaal. Kan jou hele lewe vernietig. Maar vir een of ander rede, en dis dink ek, as ek nou myself in die vyand se skoene moet plaas, is maak net dat ons nie bang is vir die kieme wat jou geestelik so kan verlam dat jy onbruikbaar is vir God se koninkryk. En dan gewoonlik in hierdie kategorie het ons ook nog al 'n favourite moderne sinnetjie van, ja, maar wie's ek nou om ander te oordeel? Wel, jy's koud, jy's lou, jy's warm. Die dokter oordeel my nie as hy 'n koorspend en hy sê, jy het koors. Hy het my nie geoordeel nie, hy het my gehelp. As die bloeduitslae kom, is nie 'n kwessie van ons wil nou nie jou veroordeel nie. Hier's 'n siekte, kom ons help jou, kom ons gee medikasie. En jy sien, solank ons net in hierdie lou-warm fase kan kom, word die volgelinge van Jesus en die kerk van Jesus so in 'n toestand van passiwiteit, maar ook verseker ons het nie slaankrag nie. Want vir die kerk van Jesus as 'n geestelike weermag moet ons wit warm kan wees vir hom en sy saak. 'n Vierde kenmerk. 'n Lou-warm Christen se fokus is meer op die nou, op die tydelike, as op die ewige. Lou-warm volgelinge se fokus is op die materiële en die aardse. Aan die ander kant van die spektrum maak 'n brandende, vuurwarm volgeling van Jesus soos Paulus, hoor sy stelling. Wanneer hy praat oor sy uitdagings, hy het 'n saak oor wat eintlik met hom gebeur. Hy's besig om mishandel te word. Hy sit waarskynlik, wanneer hy Filippense 1 vers 21 skryf, sit hy in 'n tronk op pad om dalk tereggestel te word, as van die navorsers se inligting reg verstaan. Maar hoor waar sy fokus, want hy's wit warm vir die Here en sy ingesteldheid is, vir my om te lewe is die fokus Christus. En blaas ek my laaste asem uit, sterwe ek, wat 'n voorreg, wat 'n wins. Vir hom beteken die lewe op aarde geleentheid om Jesus te kan verteenwoordig, want hy het my gekoop, ek is nou syne, ek is nou sy ambassadeur, ek is nou sy rep hier op aarde. En as hy my kom haal, happy days, dan het ek bevordering gekry en ek's bevry en ek gaan na die volmaakte lewe toe. En die ingesteldheid van baie Christene vandag is, ek wil nie doodgaan nie. Kan ek hierdie moetie en daai gebruik en daai, en dit beteken nie dat ons swak rentmeesters van ons tempels moet wees nie, maar in dieselfde asem, wie sing daai liedjie, Who Wants to Live Forever? Ek het gedog is 'n Bybelliedjie. Maar wie wil vir altyd in 'n stuk in 'n lewe lewe? Ek bedoel, hemel, almal van ons hoef om net soveel winter seker te oorleef, voordat ons uiteindelik in 'n toestand kan kom, waar ons op iets anders kan fokus en die heerlikheid kan ervaar van die uiteindelike nuwe hemel en nuwe aarde wat God uiteindelik vir ons gaan voorberei. Jy sien, as jy net 'n naam, 'n volgeling van Jesus is, as jy net 'n kultuurchristen is, gaan jy waarskynlik baie behept wees met hierdie lewe en hoe jy lyk en jou huidige ervarings en jou prestasies en jou gewildheid en hoe jy voel en hoe die lewe jou hanteer. Inteendeel, ek dink ons verloor ons harte op die dinge in hierdie lewe, in plaas daarvan om ons hart te verloor op die een wat sy alles vir ons gegee het. As hy alles vir ons gegee het, is ons nie veronderstel om met alles so passievol te wees oor hom. Vyfdens, 'n lou-warm Christen draai slegs na die Here toe wanneer hy iets nodig het, wanneer daar 'n krisis is, wanneer daai spreekwoordelike poppel die fan getref het. Maar wanneer alles goed gaan, die tyd vir die Here. Solank die weer goeders en die kinders is gesond en die besigheid loop mooi en die inkomste is oorvloedig, dan is ons besig om te lewe en daar's nie tyd vir die Here nie. Is jammer om te sê, daar's mense wat deur ons gemeente se storie al hier in en uit is, en mense wat geweldige finansiële krisisse en werksnood gehad het, en saam met hulle die Here vertrou, en jy het hulle elke Sondag, jy het hulle by alles gesien, want hulle soek die Here, en hulle wil sy wil ken, en hulle wil absoluut net so geposisioneer word, dat God met hulle kan ontmoet, en dan kry hulle hierdie fenominale werk, en dit gaan beter as goed met hulle, en raai wat?
Sien hulle net nie weer. Sien totdat ek my werk verloor. Totdat ek daai vak nie slaag nie, totdat kanker by my of by 'n familielid sy kop uitsteek, of my oes misluk, of 'n ongeluk gebeur, dan pluk ons die Here uit die kattebak uit. Maar dank die Vader, die chemo het gewerk en ek's nou weer gesond en dan skuif ons weer die Here een kant toe, ons sit hom terug in die kattebak en daar gaan ons. En dan is daar weer 'n krisis met 'n kind of met 'n huwelik of iemand se gesondheid en skielik word die Here weer nader gepluk en hy moet roer, want dis 'n krisis en is dringend en ons moet 'n wêreldwye gebedsketting, Here help. So God word bloot net gebruik as die spaarwiel, terwyl sy skrywe in Openbaring aan 'n gemeente is, ouens, ek wil nie die spaarwiel wees nie, ek wil die stuurwiel wees. Julle is besig om hoogte te verloor, julle is besig om lou te word en dit maak julle onbruikbaar. En as ek in hierdie toestand is, dan is daar nie sprake van 'n daaglikse, en ek praat nie van godsdienst nie, ek praat van 'n daaglikse intimiteit met jou beste vriend en om met hom te kan tyd spandeer. Maar wanneer 'n Christen louwarm is, dan is dit soos baie medikasie wat hierdie opskrifie of instruksie het wat sê gebruik soos nodig. Hy het nie 'n dierprys betaal sodat ek en jy hom gebruik soos nodig nie. Hy het 'n dierprys betaal sodat ons hom kan beleef en hy ons kan gebruik soos nodig. Sesdens, 'n louwarm Christen gee slegs wanneer dit gerieflik is. Louwarm Christene wil vreeslik graag by die Here ontvang maar hulle hande is toe. En God kan nie oorvloed in 'n toe hand sit nie. Maar mense wat 'n houding het van dis nie myne nie. Dis geseënd en ek gee terug. Louwarm Christene gee gewoonlik wanneer dit hulle laat goed lyk. Ek sal opdaag om te help met iets, maar kan ek 'n selfie op my sosiale media sit, kan julle sien wie ek gehelp. Wanneer dit persoonlike voordele inhou, wanneer dit my beeld poets, wanneer dit inpas by my begroting en my dagboek. Maar verseker nie as dit dalk my standaard van lewe gaan benadeel en dalk te veel tyd in beslag gaan neem. Want dis immers mos my tyd, my goed, my geld. Voluit volgelinge van Jesus besef en erken ons leef vanuit dis die Here sin, en hoe meer ek my hande oopmaak, die interessante is net, hoe meer ons hande oopmaak, hoe meer kan hy ons vertrou. So hoe lyk die dinge wat jou temperatuur kan beïnvloed? Nou laaste een. Sleg is dat louwarm Christene se leefstyl verskil glad nie van die van mense wat buite 'n verhouding met die Here staan nie. Dit is my regtig 'n bitterpil om te sluk van mense wat eintlik veronderstel is om met ons familie, ons gesin nog hulle intieme pad te loop en dan, wat is jou kind se naam nou weer? Dan kom ek by die moslems, by die Indiërs. Kom once in a blue moon daar nie gereeld nie. En is elke keer vir my as hulle vra, en hoe gaan dit met Jacques? En hoe gaan dit met François? Stalk julle my? Of stel julle net belang? Maar is my interessant dat daar sekere areas is en vrug van die Gees wat jy partykeer eerder by iemand kry wat ver van die Here af, uitgesproke ver van die Here af lewe, in 'n leefstyl wat eintlik nie vir jou aanvaarbaar veronderstel is om te leef nie, maar jy sien net soveel van goed in hulle. In plaas daarvan dat jy dit sien by mense wat daarop aanspraak maak dat hulle sê, ons dien die Here, ons is Christene. En die hartseer is, ons handhaaf dieselfde standaarde. Louwarm Christene gebruik dieselfde taal, val vas in dieselfde ongeloof en negativiteit, pessimisme, reageer meestal dieselfde op uitdagings, maak hulle kinders dieselfde groot, handhaaf dieselfde standaarde vir reg en verkeerd as die res van die wêreld. Want jy sien die buzzword in ons tyd is gerief. Gerieflike Christendom. Dis 'n ingesteldheid wat sê, ek begeer alles wat die Here vir my het, maar ek wil nie doen alles wat hy van my verwag ek moet doen nie. Ek wil genoeg van Jesus hê om my uit die hel uit te hou en my in die hemel te kry.
Maar ek wil nie soveel van Jesus hê dat dit my verander in een van daai mense wat so oordrewe geestelik is en net oor die Here praat nie. En Jesus kom en hy beskryf sulke mense as lou warm, iets wat hom naar maak. Hy vind dit weersinwekkend. Dink die rede hoekom ek met lou warm Christen met 'n redelike akkuraatheid kan beskryf, is omdat daar altyd in my verhouding met die Here was, dat ek maar lou en flou was. Ek onthou aan die brand ek vir die Here was nadat ek my studies voltooi het, en ek wou net die wêreld vir Jesus gaan bereik, en toe kry ek 'n beroep as 'n jeugleraar, en ek kan nie wag om voltyds in die bediening te begin werk nie. En dit was letterlik toe dit begin, was dit gevoel soos 'n droom wat waar geword het. Jy kan nie glo dat mense jou gaan betaal om dit te kan doen, voltyds nie. En ek kon my net visualiseer, tyd elke dag met die woord, om in 'n kantoor te kan werk waar die teenwoordigheid van die Here tasbaar is, die opgeruimde ritme van lof en aanbiddingsmusiek, Bybel wat sommer net oopval en daar skrif wat met jou praat en jy kan 'n preek voorberei en in minute het jy hierdie kragtige woord en lewens word radikaal verander en dis liefdevolle mense in jou gemeente waar jy werk en dis mos als nice. En dan die ontnugtering. Die feit dat dit harde werk soms is. Die feit dat dit vra dat jy jouself op 'n altaar moet plaas en jouself moet gee as 'n lewende offer. 'n Offer, nie 'n showpiece nie, jy klim op 'n altaar. Volgende prentjie is omtrent jou keel word afgesny en die vuur word aangesteek. En mense is moeilik en demanding. En dan moet ek byvoeg en sê kerkmense. En daar's onderlinge politiek. En die tragedie is dat dit kry sit in jou siel. En dit begin smoor jou suurstof en vuur het ongelukkig suurstof en 'n paar goed nodig om te kan helder brand. En jy raak betrokke of ek raak betrokke in die werk van die bediening en die Here se werk in my begin smoor en daar's nie tyd nie. Ek het net tyd om Bybel te lees as ek iets moet voorberei, maar daar's nie tyd om persoonlik tyd met die Here te spandeer oor wat sy instruksies vir my is. As ek bid, is dit om rympies op te sê vir ander mense, maar nie stil genoeg te raak om te hoor, so wat is die instruksie vir my? Meeste wat ek op 'n stadium gebid het, was in die publiek of saam met mense, maar nie in my binnekamer. Ek sou dalk vir mense sê, ek bid vir jou, en dan skoon vergeet om dit te doen. Totdat die Heilige Gees my oortuig en sê, Etienne, jy's 'n voltydse predikant, en jy's 'n deeltydse volgeling. En dit was nogal 'n bitterpil. En ek dink, miskien kan jy vandag daarmee identifiseer. Jy's nie noodwendig 'n predikant nie, maar jy's so besig as 'n voltydse ma, of 'n student, of 'n sakeman, of 'n pensionaris, of 'n boer. Voltydse sportman dalk. Maar jy het 'n deeltydse volgeling van Jesus geword. En jy's net 'n ondersteuner en 'n aanhanger so nou en dan. Ek moes tot die ongemaklike oortuiging kom dat dis 'n oksimoron. Ek kan nie sê ek's in die bediening, maar ek's nie vol van sy vuur nie. Ek kan nie sê ek's 'n volgeling van Jesus, maar ek's nie voluit agter hom nie. Maar as ek moet eerlik wees, moes ek myself al by tye evalueer of die Heilige Gees wat net skielik 'n spieël vir jou laat opspring en jy besef, oes, dit lyk nie goed nie. Koud, lou, vuur verloor. Want ek is te besig of te gerieflik of te gemaklik of tevrede. En ongelukkig is een van die vloekwoordjies eintlik vir ons as volgelinge van Jesus wanneer ons in die verkeerde goed tevrede raak. En net jy al agtergekom, dan is daar ander goeters waar God eintlik wil hê jy moet hom vertrou en dan is jy ontevrede. Dit is asof jy goed omgeruil het. Uit die ervaring het ek ook ontdek dis maklik. Dis al die default. As iemand vir jou vanoggend koffie gebring het en langs die bed neergesit het, daai koffie het nie vir altyd warm. Dit vra effort om dit warm te hou. Vra effort om jou brandend te hou. Maar ek moet bieg, in Suid-Afrika is dit maklik om 'n lou Christen te wees. Jy lyk nogal goed, pas nogal in by die kultuur. En dis maar ons almal is in ander plekke in die wêreld.
waar dit nie die algemene kultuur is nie. Dit vra 'n daadwerklike, as jy sê jy volg Jesus, it's going to cost you. Kos jy jou reputasie? Kan jy jou werk kos? Kan jy selfs jou lewe kos? Dit vra alles. Want jy sien, ongelukkig is vervolging dikwels 'n seën. Want vervolging dwing jou om te sê, nee, ek kan nie, want ek volg Jesus. Ek kan nie so nie, want ek het my lewe aan Jesus gegee. Skielik dwing dit jou, dit seën jou om te moet standpunt inneem. En dit lei tot volharding en dis die ouens wat geestelike diepte het. Nou die dag sien ek weer op my boekrak 'n boek van Watchman Nee. 'n Chinese reus, 'n generaal dink ek in God se koninkryk, maar as jy gaan agterkom hoe hy daar gekom het, was dit deur brutale vervolging wat goud gesuiwer het en 'n brandende vurige werktuig in God se hand na vore gebring het. Rooi lig vir ons, amper sê vir die Lou Kerk en die Afrikanerkringe. Is ongelukkig is dinge besig om te verander. Daar's 'n hele kommissie wat taalkultuur en godsdiens begin monitor in Suid-Afrika. Elke gemeente, elke kerkaktiwiteit moet geregistreer wees. En ek het 'n idee dinge gaan begin verander. Dis nie meer in elk geval so aanvaarbaar om uitgesproke te sê jy's 'n Christen nie. En dit lok kritiek uit, dit kan jou onpopulêr maak. En dit begin ons dwing om te kies, is ek in en warm, of gaan ek saam flout en ek is lou, of is ek definitief uit? En die probleem is, as jy definitief uit is, dan fokus die Heilige Gees op 'n ander manier op jou lewe, want Jesus het gekom om te soek en te red die wat uit is, die wat verlore is. Maar dit klink vir my dat die wat lou en tevrede is om ergens net in die middel, lekker average te wees, staan die kans om letterlik, kan ek noem, verwerping te beleef. Of jy neem aktief standpunt in, jy's vir hom. En Jesus sê vir sulke mense wat sê nee, wat ek's okay. Solank ek net gemiddeld is. Openbaring 3 vers 17, New Living Translation. Het val net anders op die oog, maar nogal kras. You say I'm rich. I have everything I want. I don't need a thing. And you don't realize that you are wretched, miserable, poor, blind, naked. Is dit dalk 'n beskrywing van jou status en jou temperatuur voor die Here? Kan dit wees, en ek moet bieg, ek het gestoei met hierdie woord vanoggend en ek sê, kom aan Here, dis vakansie, ek soek 'n lekker motivational preek. Mense moet dit love. Dit moet soos 'n na die tyd met julle vorentoe kom, my kom high five. Ooh, dit was mooi. Doen nou se gees nogal goed. Kan dit wees dat terwyl jy hierna luister, besef jy, ergens oortuig die Heilige Gees jou van iets. Ergens wil hy jou uitnooi om te sê, as jy naby hom leef as die bron van vuur, dan kan jy nie koud wees nie. Miskien besef jy dat so afstand ingekom en jy het lou geword. Jy het kragteloos geword. Daar was 'n tyd. Vir baie van ons was daar dalk 'n tyd in jou lewe waar jy net besef jy was so vurig en so brandend en jou koneksie met die wêreld was dalk moeiliker, maar hierdie koneksie was so kosbaar. Jy het dit net beleef, Christus is in jou en jy's in 'n verhouding met hom en as julle in my bly en ek in julle, sê die woord, dan sal julle vra net wat julle wil, dan sal vrug wees en gaan lees weer Johannes 15, hoe dit lyk wanneer ek brandend en in koneksie met hom is. Maar op die oomblik het jy spoed verloor. En is dalk nie eers jou skuld nie, die wêreld, die koue omgewing waarin ons leef, maak ons die heeltyd lou. Dis hoekom ons nodig het om so nou en dan te sê, waar's my stofies? Persoonlike tyd met die Here. Christen vriende, saam met wie ek kan kom, en dis ouens wat help om nuwe vuur aan te blaas in my lewe. Volgende week gaan ons lekker daarop fokus. Maar jy het begin spoed verloor. Want jy het hom uitgesluit.
En dit was maar weer die eie ek. Ek dink ek moet dit doen, ek dink ek moet dat doen. Spreuke herinner ons, en ons ken daai skrifgedeelte wat sê, moenie op jou eie insig staat maak, jy ken hom in al jou weet dan. En verstaan ons nie hoekom ons lewe so singplaat is nie. En alles is lou en flou en dis nie lekker nie. Ek het nog 'n redelike lysie wat ek kappels gee as hulle trou. En dan is daar spesifieke versoeke wat jy het. En hierdie bruid skryf toe dat agter die bruidstafel is daar 'n mikrogolfoon, want sy eet nie koue kos nie. Baie mooi. Hulle het netjies daar by die onthale, mooi fancy, as blommetjies ook om. Maar hoekom? En alle bruide kan onthou. Een, julle kan nie onthou wat julle geëet het nie, die dag was te groot. 2, jy kan onthou as die kos koud was. Hoekom? Lou is nie lekker nie. Wat is die balans staat op hierdie stadium van jou siel? En ons wil eerlik wees vanoggend, miskien het die Here 'n afspraak met jou om vir jou te sê, rooi lig, bankrotskap. Lyk jou geestelike termometer. Jy sê tans, ek is onbruikbaar. Ek het my vuur verloor. Hoe stel ons dit reg? 'n Kaggel kan hom nie self warm maak nie, 'n koppie koffie kan hom nie self warm maak nie. So vergeet dit om te dink met enige internet selfhelp projekte. Jy kan jouself opwarm. Werk nie so nie. Jy het 'n bron nodig. Maar dit begin om vanmôre te sê, so ek moet ophou om hom uit te sluit. Laat hom toe. Here, kom terug in die troonkamer van my lewe. Kom agter die bestuur of agter die stuur. Kom in die beheersentrum. Kom neem die stuur oor. Maar daarvoor moet ek die troon omdraai. Inteendeel, ek moet ophou om hom uit te sluit en vir hom die deur oopmaak. En dis vir die lou warm mense van Laodicea. En die amazing is Jesus veroordeel hulle nie. Hy sê, ouens, ek wil julle uit my mond uitspoeg. Maar sy reaksie is nie, ek het nie. Hier is sy reaksie. Hoor wat wil hy hê? Openbaring 3 vers 20. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. Jou temperatuur is 'n probleem. Jy loop 'n risiko, jy's onbruikbaar, die vrug en die salwing en die seën gaan nie vloei nie. Ek staan by die deur van 'n gemeente, van volgelinge van my. As jy my stem hoor, maar jy moet reageer. En die amazing is, die prentjie wat ek sien is, hy sê ek sal by hom ingaan. En nie begin vir hom voorskryf van wette en godsdienst, nee, daai lekker kom in, en ons sit om die kombuistafel, nie die fancy eetkamertafel, nie, die kombuistafel. Daai feesmaal van, partykeer is brood en jam, saam met vriende om 'n kombuistafel die beste ete ooit. Dis wat hy met jou wil beleef. Want dis wat die temperatuur terugbring, wanneer jy daai vriendskapsverhouding met hom het. En dis nie 'n eensydige nie, hy sê, ek sal saam met hom 'n feesmaal hou, en hy sal met my. Sien vanmôre 'n passievolle verlosser wat by jou deur staan van jou lewe en net vir jou vandag wil herinner, jy's dalk nie op temperatuur nie, maar laat my toe dat ek 'n nuwe vuur in jou bring en 'n nuwe liefde losmaak van wow, ons is okay met mekaar. En hy begeer vandag intimiteit met jou net soos jy is. Maar wanneer hy in is, gaan hy jou nie los soos jy is nie. En die goeie nuus is, jy hoef nie self jou te probeer uitsorteer en jouself te probeer skoon kry en jouself na kookpunt toe op te werk. Dis hoekom hy aan boord wil kom. Inteendeel, sy agenda is om ons gees driftig te maak, om ons vurig te maak. En ons hoeveel skrif regdeur veral Paulus en Petrus se briewe en Jakobus. Hy wil sorg vir die vuur in jou hart. En ek dink vanoggend aan my stilte tyd daaraan, 'n vuur in jou hart en 'n fees in jou gees. Hoe lyk dit op die oomblik? Wie hom nie vandag kom vra, Here, kom doen 'n nuwe werk in my. Kan ek saam met jou bid daarvoor? En ons gaan nie vanmôre 'n show maak van
om publiek voor ander mense te erken waar jou geestelike temperatuur is. Maar die Here weet en jy weet. En jy kan nou of vanmôre lou en koud hier uitstap en is elk van nie lekker om lou te wees in 'n koue wintertyd nie. Is 'n paar van julle wat lekker toegerus is en jou hande is warm, hoekom? Jy het 'n warmwatersak. Jy's toegerus. Mag hy vandag die vuur in jou hart kom aansteek, of kom stook van voor af, en jy 'n fees in jou gees beleef om te besef, die winter kan kom. Hoekom? Ek het 'n bron van hitte. Kom ek bid saam met jou. Here, my gebed vir elkeen van ons in hierdie gehoor is, dat nie een van ons veroordeel sal voel nie, maar in dieselfde asem dat ons ook vanmôre realisties genoeg sal wees om nie voort te ploeter op die traject waar ons tans is en al meer hoogte te verloor en al meer onbruikbaar te wees en ons mis eintlik die satisfaksie daarvan wat ons net kan ervaar wanneer ons so vurig is saam met U en die wonderwerke beleef wanneer U kragtig deur ons werk en strome van lewende water uit mense se binneste vloei. Ek kom bid vir U beskerming waar die vyand gekom het en waar hy besig is om te steel en te slag en te verwoes en mense het nie meer vreugde nie, hulle het nie meer vrug nie, daar's nie meer impak nie. Dankie Heilige Gees dat U egter gekom het en dat U bemoeienis met ons maak, ook in hierdie oggend, om net weer die spieël van die woord vir ons op te hou en ons nie te herinner aan die realiteite wat ons in die oë staar nie, maar ook ons aan die hand te vat en ons te omarm en ons te kom bemagtig en die wonderwerk te beleef dat wanneer ons kontak met U herstel is, hoe dat ons weer kookpunt kan bereik. Ek kom neem vrymoedigheid om in te tree vir elkeen wat die oortuiging ervaar dat hulle kontak met U nie is waar dit moet en kan wees nie. Here, dankie dat U nie mense verwerp nie. Maar dankie dat ek ook weet, U is in hierdie oomblikke besig om by mense se lewens aan te klop. Mag ons U stem hoor en mag daar bereidwilligheid wees om ons trots in ons sak te steek en te sê, Here, vergewe. En dankie dat U so gretig is om te vergewe en vry te maak. Vergewe ons passieloosheid, ons louheid, ons ongeërgdheid. Ek kom bid dat U die een sal wees wat hierdie woord saam in ons binnekamer sal vat en soos wat ons deur die dag gaan en ook vanaand, mag ons ergens met U 'n tydjie afknyp en net sê, Here, ek wil nie meer nou en dan net U as 'n spaarwiel beleef nie. Mag U die spulpunt wees waar rondom my lewe draai. Kom vol mense met 'n nuwe gedetermineerdheid om hulle eie troon te ontruim en die deur van die beheersentrum vir U oop te maak en U die geleentheid te bied vir 'n vuur en 'n fees in hulle gees. En dankie dat ons dit van U mag vra. Inteendeel, dankie dat U gretig is om 'n gemeente wat U eintlik wou uit die mond uitspoeg, dat U die moeite doen om aan te klop by hulle. Kom bid vir elke individu hier. Mag ons die temperatuur toets in U oë nie net slaag nie. Mag ons so stomend warm wees dat U ons kan gebruik om 'n koue wêreld te gaan verhit waarheen U ons stuur as ons hier uitmekaar uitgaan. Maar mag dit ook die storie word van gemeentes reg deur ons land. Dankie dat U besig is om die kerk te bou. En ek kom bid dat U ons land sal amper sê bevry van lou warm Christendom en lou warm gemeentes. En mag daar gemeentes oor die lengte en breedte van ons land opstaan wat vuur warm is vir U. Nie omdat ons 'n slim teologie en nuwe programme en ander tipe geboue het nie. Maar bloot net omdat U sentraal teruggekom het en die vuur van U Gees beheer oorgeneem het van individue en van gemeentefamilies. Mag ons dorp die warmte van Jesus beleef, omdat hier 'n klomp mense hier uitstap wat beskikbaar gaan wees om op kookpunt draers te wees van die brandende liefde wat U vir elke mens het. Vandag U ons met 'n ander gedetermineerdheid, verander ons perspektiewe, bovenal mag ons harte deur U aangeraak word. Bid dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees.
wat so 'n realiteit vir elkeen van ons wil wees. Ons is lief vir U. Amen.